Jou sielskoffie met 'n verskil. Ek onthou nog soos gister my eerste liefde. Ek was maar 16 jaar oud en smoor verlief op 'n seun wat baie gewild was in ons skool. Ek kon nie glo toe hy my raak sien en uiteindelik vra om sy meisie te word nie. Noem dit wat jy wil. Kalverliefde, skoolliefde, muisneste, maak nie saak nie. Ek kon die vlinders in my maag voel en wanneer ek net aan hom sou dink, het my hart vinniger geklop. Liefde is 'n geskenk van hoop. Dit maak ons opgewonde. Dit gee ons 'n vooruitsig en bly ons motiveer vir die dag van môre. Dink maar net so 'n bietjie terug aan kere wat iemand anders aan jou liefde betoon het en hoe goed dit jou laat voel het. En dit sou lei daarna dat jy enige iets vir daardie persoon sal doen. Liefde bring aanvaarding wat help om meer in onsself te glo en sodoende meer te kan vermag. As kinders van die koning is ons deur God gemaak vir God, wat 'n baie duidelike aanduiding is dat ons nie aan onsself behoort nie, maar dat ons aan God behoort. Hy is die een wat ons eerste lief gehad het en dis as gevolg van sy liefde dat ek en jy hier is. Voordat ons gebore is, het ons by God geleef en hom eerste lief gehad. Ons kan dit net nie onthou nie. Hy het ons toe aarde toe gestuur sodat ek en jy hier sy liefde kan ervaar en herontdek. Dit is God se wens om 'n verhouding hier met sy kinders te bou omdat hy ons so liefhet. Maar toe gee hy ons 'n keuse om hom te kies en terug lief te hê. God is liefde en alles in en rondom God is heilig en mooi en alles wat mooi is, is goed. En dit is een van die dinge wat hy vir my en jou wil leer terwyl ons hier in hierdie wêreld leef. Niks is ooit te veel, te hard, te moeilik of te vergeefs nie, want liefde oorwin alles. En as ons liefde kies, kan niks en niemand ons keer nie. Dis egter soms vir ons as mense moeilik om liefde te gee. Veral wanneer ons te nagekom is deur 'n ander, seer gemaak voel of die wind van voor kry. En dit is hoekom ons so bewus moet wees van ons eerste liefde te alle tye en in alle omstandighede, sodat ons altyd in liefde sal optree. Al ervaar jy nie liefde in hierdie wêreld nie, onthou altyd, God het jou lief, onvoorwaardelik, net soos jy is. Daarom deel ek graag vandag met julle 'n storie wat ek raak gelees het om die belangrikheid van liefde in 'n neutedop saam te vat. Eendag lank gelede was daar 'n eiland waar gevoelens gebly het. Blydskap, hartseer, kennis, liefde. Op 'n dag word daar aangekondig dat die eiland gaan sink. Verseker het almal bote reg gekry om te vlug. Almal behalwe liefde. Sy het daar gebly tot die einde. Toe sy sien die eiland sink regtig, het sy besluit sy kort hulp. Sy vra vir Rykdom om haar op te laai. Maar Rykdom antwoord: "Nee, jammer. Ek het te veel goud en silwer. Ek het nie nog plek vir jou ook nie." Liefde vra toe vir Ydelheid en die antwoord: "Jammer, jy's al sopnat en gaan net my boot beskadig." Liefde vra toe vir Hartseer en Hartseer antwoord: Ag liefde, ek is so hartseer en wil net op my eie wees. Jammer. Blydskap kom verby en is so vrolik dat hy nie eens liefde se krete hoor nie. Skielik was daar 'n sagte stem agter liefde wat sê hy sal haar help. Liefde is so bly dat sy egter vergeet om sy naam te vra en toe hulle aan wal stap, het die pragtige kalm stem verdwyn. Liefde vra vir Kennis of sy weet wie haar gehelp het. En Kennis antwoord: Dit is tyd. Liefde vra verbaas: Tyd? Hoekom het tyd my gehelp? Omdat slegs tyd in staat is om ons te laat besef hoe belangrik liefde werklik is. Ons gesels gou-gou weer.